dit het drie kantore beskikbaar hier agter. So daar die eerste ene in, hy is so groot as die tweede een. Dis 18 squares. Dis 'n aircon. Hier is die tweede kantoor. Derde kantoor, soos jy kyk, kan hier deur gaan. Ons het venster na die ander een toe as jy twee sou wou vat. Het 'n voorste gedeelte. Dan het ons 'n agterste gedeelte waar daar 'n lesenaar ook is en rakke.